Soos 'n rivier. Amos 5 verse 23 en 24 sê: Hou die lawaai van julle liedere weg van my. Die klank van julle harpe wil ek nie hoor nie. Laat die reg voortrol soos water en geregtigheid soos 'n standhoudende stroom. Die profeet sê hier dat God die Israeliete se offers verwerp. Hulle geestelike liedere is vir hom net 'n lawaai. Waarom? Omdat onreg, uitbuiting en verdrukking by hulle geheers het. Hy sê die reg moet eerder aanrol soos water, geregtigheid soos 'n rivier. Dis wat God wil hê. Ons moenie onderskat hoe belangrik geregtigheid vir God is nie. As ons God se eis vir mense moet saamvat, kan ons sê God eis eerstens geregtigheid, tweedens barmhartigheid en derdens 'n troue wandel met hom. God is self volkome regverdig en het 'n afkeer aan alle onreg, uitbuiting, korrupsie, bedrog en lyding. Ons kan dus nooit onreg toelaat nie. Dis 'n sonde. Dit grief die Here. Daarom tree Christene ook polities op, soos die profete van ouds. Ons moet betrokke raak. Dis God se wil. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om teen onreg op te tree waar ek het ook al teekom. Onreg grief my ook, want U het U sin vir geregtigheid in ons ingeplant. Onreg teenoor myself, teenoor my mense, maar ook teenoor ander mense, alle onreg. As ek politieke instrumente kan gebruik om geregtigheid te help vestig, is dit U wil dat ek dit gebruik. Amen. Die Here seën jou.